was in die time wat ek hier gekom begin bly, dat dit ek al probeer het, ons kan probleme op bevind hier by die plek. Die tyd wat ek hier kom bly, soos net die tyd wat hulle om begin uitdra in die papier en goed wat die binne lê geleer het al begin uitdra het. 3 jaar terug het ons nou amptelik begin bekla by die ketyke oor die probleme wat ons ondervind in die nag en hier en even deur die dag selfs ook. Titi het toe, omdat ek swanger gewees en komplikasie gehad het, Titi geloop na Mr. Toko toe, na die rent office toe, wie hulle vir haar gesê het, sy is al een wat probleem, ons is al mense wat complaints het. Obvious touch het vir ons, because ons is die naastbestaandes aan die building, verstaan jy? Recently het hulle nou begin koepe draad te brand die binnen, die koepe wat hulle hier uit die gatte uitgrawe in die dag in, dan kom brand hulle die dag of nacht hier binnen in. Het gekom na punt toe waar hulle nog nie meer die vier dood maak. Het ons al gekom en dan maak ons het maar dood. Maar vrijdag aan nacht het ons wakker geskrik met die hond wat blaf. En toe my man uitloop by die venster, dus die plek brand die plek. Ek persoonlik het die fabriek uitgevang en hulle het uitgekom om die brand dood te blits. Nachte kan ons jy slaap, hier trekkarre hier onder op, musics word gespeel. Mense word gerop, maar word hulle hier ingetrek en geslat hier binnen. Jongspanne, wat het as een social plek, want hulle noem het die White House. As hulle wil gaan hengteng, dan sê hulle vir die mense, hulle gaan nou White House doen. So die is nou die White House probleem wat ons het. Rotte muise, die kind persoonlik van my was gebyt hier een rot.